saai uit hier vanaf ons koffiekroeg. Mijn aanvankelijke plan was om vanaf ons goeie nuus pad uit te saai met sy prachtige blomme. Misschien kan ik jullie net so klip wys van wat ik eerst probeer doen het. In die hart van die saak was daar te veel geraas van die verkeer en het ek besluit om toe nou van hierdie stilplek af uit te saai. Gelukkig is hier ook een blommetjie en ek gaan iets sê oor blomme, so dit is relevant. En ek begin met hierdie verhaal wat ek so een paar oggende terug gehoor het van een vrou wat uitstap en haar tuin, die buurvrou aan die andere kant van die draad sien en soms oor die draad gaan gesels waar die buurvrou bezig is in haar tuin. En sy stap nader en sy sê, sê vir my, hoe sien jy 2021? Ek maar uitgehonger vir geselskap. En die vrou stap nader en sy kyk so na haar tuin, sy sê, ek sien blomme, baie blomme. En die vrou half teleurgesteld, sy wou dalk iets oor die politiek gehoor het of iets anders verwag en sy sê, hoekom blomme? Sy sê, want ek gaan hulle plant. Nou ja, uit die aard van die saak, net soos wat die Here nou met jou praat, het hy met my gepraat oor hierdie storiekie. En die Here so kom perspektief gee in my lewe. Weet ek het 'n spesifieke siening gehad, wil ek sê, van 2021 en al die uitdagings en jy weet frustrasies en alles wat daarmee gepaard gaan en skielik het die Here net weer sy lig laat skyn in my lewe. En ek wil 'n storie vertel uit die Bybel uit van 1 Konings 17 van 'n weduwee, die weduwee van Sarfat. Nou om net konteks te gee aan die storie is Elia het droogte aangekondig vir 3 jaar. God het hom weggesteek by die spruitkrit om met kraaie kos gebring. En toe droog die spruit op en God sê vir Elia, ga na Sarfat toe, daar is 'n weduwee wat ek wil hê jy moet na haar toe gaan, sy sal vir jou sorg. Hy kom by haar en hy sê vir haar, hy sien haar, hy sê vir haar, gee vir my 'n bietjie water. Sy sê, is reg so. Sy sê, terwyl jy nou besig is, jy weet, bring sommer vir my iets om te eet. En sy stop en sy sê, meneer, so seker as wat die Here leef, die houtjies wat ek hier optel, gaan ek 'n ete maak, die heel laaste ete vir my en my seun, dan gaan ons sterf. Nou dink daaraan, vir 3 jaar het nie gereën in 'n land wat al reeds droog is, in die Midde-Ooste. Niks is vir 3 jaar geplant nie, daar is nie kos vir mense nie. Hierdie vrou is 'n weduwee, sy het nie 'n man wat vir haar kan sorg nie, sy het nie ryk familie wat vir haar kan sorg nie, daar is nie infrastruktuur nie, daar is nie van die staat af enige hulp nie, daar is niks van daai geaardheid nie. Haar laaste bietjie kos, met haar laaste ete, so haar siening omtrent daar 2021 is dat, dis die jaar waarin sy sterf, want sy haar kind heel waarskynlik gaan sien sterf. Dis die jaar waar dit alles eindig. Dis haar siening omtrent haar 2021. Haar jaar van uitdagings. En die profeet sê vir haar, die Here sê hy, as jy vir my kos gee, sal hy vir jou voorsien. En die woord sê, op sy woord het sy vir hom gaan kos maak, haar laaste kos gevat en vir hom gemaak. So wat gebeur in hierdie verhaal is, die Here kom in haar wêreld in. Die Here besoek haar 2021 en hy praat met haar in haar 2021. En hy sê vir haar, as jy sal blomme plant, sal jy baie, baie blomme sien. Sal jou jaar anders wees as die ander, miskien in haar omgewing wat sy gesien sterf het. Was haar omstandighede anders gewees, omdat sy bereid was om te plant. Wat sy doen is, sy saai, nou sy kon nie dit wat sy gehad het saai nie, nou was nie water, het so geen effect gehad het nie. Maar God sê vir haar, as jy sal gee, as jy getrou sal wees aan my woord, as jy sal doen, sal jy altyd hê. En ek wil net vir julle gedeelte lees uit daai hoofstuk 1 Konings 17 vers 15 tot 16. Sy maak toe soos Elia gevra het, van toe af
het hulle genoeg gehad om te eet. Hy en sy en haar gesin, die meel en die kruik, het nie opgeraak nie, en die olie en die kan, het nie minder geword nie, soos die Here deur Elia beloof het. Amazing story. Maar God, haar saad vat, in haar 2021, waar God toe sy blomme plant, dat blomme groei, haar siening verander, omtrent haar 2021. Nou die woord sê, wat ons saai, gaan ons maai, Galasiërs 6. Wat ons saai, gaan ons maai. Dit beteken dat, omdat ons nog in 2021 is, het God ons geroep, is daar een rede vir ons in 2021. Nou sê jy, wel het nie een profeet by my aangekom, wat gesê het, wat ek moet doen nie. Die woord sê in Hebreërs 1 vers 1 en 2 sê hy dat in die verlede het God met ons gepraat op allerlei maniere deur profete ensovoorts. Maar nou praat hy met ons deur die Seun. Wie is die Seun? Jesus Christus. En hy is ook die woord. So God praat met ons deur sy woord, deur sy Seun, Jesus Christus. En hy sê, as jy sal plant, as jy sal doen, as jy getrou aan my sal wees, as jy sal doen wat ek vir jou sê, sal ek wonders doen in jou wêreld ten spyte van wat om jou aangaan. As jy vir die profeet sal sorg, sal ek vir jou sorg. As jy getrou is aan my woord, sal ek wonders vir jou doen. Nou ek wil vanoggend net praat oor wat het God vir ons gesê om te doen. Om net weer terug te gaan na 1 Thessalonicense 5, waar ek laatst keer gepraat het, vers 18 sê, wees in alle omstandighede dankbaar. Vers 16 sê, wees altyd bly. Vers 17 sê, bid gedurig. So, hier is ons in 2021, jaar van onsekerheid, derde jaar van droogte, hoe jy dit ook al wil verwoord, maar dis 'n rowwe jaar. God sê, jy is hier vir 'n rede, ek het gekies dat jy hier sal wees, ek het jou gekies vir 'n tyd soos nou. As jy die gesindheid van die vrou sal hê wat sê, ek sien blomme, baie blomme, want ek gaan hulle plant. Ek weet, ek is tot alles in staat hierom wat my krag gee. En ek wil jou net hierdie een uitdaging gee, ons weet dat God wil ons met bid. Jesus het baie gepraat oor bid. Hy sê, vra en vir jy sal gegeen word. As jy bid, het selfs die disciples geleer om te bid. Bid dan, laat God sy wil geskied soos in die hemel net so ook op die aarde. Laat die koninkryk kom. Wat hy ons geleer het ten opsigte van gebed, ons sien in sy lewe dat daar nie 'n dag verby gegaan dat hy nie gebid het nie. Dat hy nie tyd met God spandeer het nie. En ek wil jou hierdie uitdaging gee om vir die volgende week elke dag te bid. Hierdie week gaan ons as gemeente saam bid. Terwyl ons elke dag die dissipline van dankbaarheid beoefen in ons lewens, gaan ons ook bid. En ek wil weer, as jy nog steeds aanhou bid, ons het vir 6 maande, laas jaar vir 6 maande aan mekaar gebid, elke oggend 5:00. Daar was letterlik oor 100 ouens wat elke oggend ingeskryf het en gesê het, ek is besig om te bid saam met julle. Ons het boodskappe uitgestuur, soveel ouens het betrokke geraak wat ook wat die Here vir hulle gesê het, boodskappies uitgestuur. Was 'n wonderlike tyd, 'n tyd wat ons groei in ons gemeente gesien het, ten spyte van inperking, ten spyte van wat ons deurgemaak het. En as jy nog steeds by die dissipline gebly het en nog steeds elke dag God se aangesig soek, nog steeds doen wat hy gesê het, jy moet doen, namelijk om te bid. Vir fisie great stuff. Hierdie week, bid, bid, bid sonder op. En vir jou ouens wat sê, maar ek het verslap. Weet, die warrelwind het net so erg geword in my lewe dat ek net nie meer daarby uitgekom het nie. En ek weet, ek verstaan hoe kosbaar het was, hoe verrykend het was, hoe dit my versterk het. Ek het God se wonderwerke gesien, maar die vyand het by my kon steel. Wil ek vir jou sê, dis tyd dat ons weer blomme plant. Dis tyd dat ons hierdie week, ek wil jou uitdaging sê, begin hierdie week weer blomme plant, sodat jou wêreld vol blomme kan word. Begin weer bid, begin weer God se aangesig soek. Ek gaan hierdie week elke oggend 5:00 gaan ek
'n boodskapie uitstuur en ek wil jou vra om saam met my te bid of jy 5 minute bid of jy 10 minute bid of jy 'n uur saam met my bid. Hoe lank jy ook al bid, bid. Dit maak nie saak hoe lank jy bid nie, die feit is dat jy bid en ons gaan bid vir 2021. Ons gaan sê Here, laat U wil geskied in 2021. Ons weet nie, ons is nie seker oor wat U wil is nie. Ons is seker daarvan dat U gedagte vir ons is goeie gedagtes. Ons is seker daarvan dat U wil ons seën, U wil ons genees, U wil vir ons uittrek, U wil vir ons voorsien, maar laat U wil geskied in 2021. So wat ons gaan doen is ons gaan blomme plant. En ons gaan God vertrou dat Hy vir ons 'n blommetuin gaan gee. In 2021. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons hierdie keuse kan maak vanoggend om terug te draai na U toe. Bron van lewe, die een wat kan voorsien, die een wat ons meel kan maak dat dit nie klaar raak nie, ons olie kan maak dat dit nie klaar raak nie. Die een Here waarvoor niks onmoontlik is nie. Die een wat sê as jy bid, sal ek doen, my arm het nie te kort geword om jou te help. Vra en vir julle sal gegee word. Here, terwyl ons hierdie week as gemeente, as goeie nuus gemeente, Here, weer eens net onsself oormoedig voor U. Dankie vir wat U laas jaar vir ons gedoen het. Dankie vir die groei, enorme groei wat ons beleef het. Dankie Here dat U vir ons voorsien het. Dankie dat U mense gesond gemaak het. Dankie my God dat U werklik vir ons 'n God van naby was. Weet ons Here, U is ook alreeds 2021. U het reeds vir die kraai opdrag gegee. U het reeds vir die profeet opdrag gegee. U het reeds Here dit moontlik gemaak dat ons die woord kan hoor. En dat ons kan sê, ja Here, ons sal dit doen. Ons kies om U te glo. En ons kies om te bid sonder ophou. Seën ons. Here, seën ons poging. Sal U die wonders kom doen. Ons kan maar net dit doen. As U wat wonders doen. Bid dit in Jesus naam. Amen. Goed, ek sal môreoggend, elke oggend vir die res van die week, 5:00, sal ek vir julle 'n kort boodskap stuur. Net om julle te bemoedig, saam te bid. Stuur asseblief vir my emoji terug op WhatsApp. Ek weet die hele WhatsApp ding is nou nogal 'n kontroversiële onderwerp. Kom ons gaan doen nog op WhatsApp en ons vertrou God vir wonders. Vertrou Hom vir die onmoontlike. Bye bye.